Daar sê goeiemôre maatjies almal in die land wat vir ons kyk. Kyk hoe lekker baie is ons, nê. Nee. Want ons het kamp gehou hier in die Noord-Transvaal by Mashudu. Ons kuier al die hele naweek lekker saam. En nou is dit spesiaal storietyd vir die kinders. Nou verlede week, weet ek nie wie het almal gekyk nie, maar dit was die 10 gebooie, nê. Nee. Die 10 gebooie was Jahwe se wette vir sy volk, want hy het vir hulle gesê, julle moet mooi luister na alles wat ek vir julle sê om te doen. En die volk het gesê, hulle sal dit doen. Nou vandag gaan ons 'n bietjie verder, Eksodus 24. Julle moet vir mamma en pappa vra om vir Eksodus 24 vir julle te lees, want dit is 'n baie, baie belangrike hoofstuk in die Bybel, want Joshua het ook baie, baie belangrik vir die nagmaal ietsie gesê wat in Matteus 24 staan. Nou kom ons lees eers hierso in Matteus 24. Vader Jahwe sê vir Moses, Moses, jy en Aaron, dit is nou Moses se boetie, so twee seuns, nê, nee, Nadab en Abihu, en 70 van die oudste ooms, die belangrike ooms. Wie kan van julle kan tot 70 tel? Kom ons tel gou saam. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Dit is nog baie, nê. Nee. Dis amper soveel mense soos by die kamp is. En hulle gaan toe daar by die berg van Jahwe, nie enige iemand kan daar opgaan nie. Vader Jahwe waarsku weer vir Moses en sê, Moses, moenie laat almal net hier opkom uit nuuskierigheid uit nie. Maar Moses moet alleen opgaan, want dit is baie spesiaal. Baie, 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 baie. En Vader Jahwe praat met Moses en dan gaan Moses af, dan sê hy vir die volk, wat het Vader gesê? Reinhard, en weet jy wat? Hier kom nou 'n baie mooi groot oomblik, dis soos 'n troue, nê? As die bruid instap, dan staan almal op en almal is baie opgewonde, want hier gaan nou 'n troue wees. En Moses sê, bring die offers, al die jong manne, die sterk verus manne, bring die offers. En hulle slag die diere en hulle vat die bloed en hulle gooi die helfte daar by die altaar uit en ander helfte daar op die volk. En Jahwe sê, hierdie bloed is die bloed van die verbond. Sê saam met hom Waldo, verbond. Nou verbond is baie belangrik. Dit is soos as pappa en mamma trou, dit is 'n belofte. Jahwe sê, ek sal altyd julle God wees. Jy hoef nooit bang te wees nie, Frank. Ek sal altyd met julle wees. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Kyk na die voeltjies. Jahwe sorg vir hulle, hy sorg vir sy kinders. Maar wat moet ons doen? Tia, ons moet gehoorsaam wees. Alles wat Jahwe sê, wat ons moet doen, dit moet ons doen. En daar is toe die pragtige troue. En nou gebeur daar 'n groot ding. Kyk, hy is in Waldo se Bybel onderstreep. Hulle sien die heerlikheid en die majesteit van Jahwe. Die Bybel sê dit is soos hierdie kosbare stene blou wat glinster. Maar kyk, almal het besef, dis baie mooi. Niemand is so mooi soos Jahwe nie. En alles om hom is glans en helder en groot. En Moses gaan weer op na Vader Jahwe toe. Raai vir hoeveel dae? Sonder kos, sonder pap, sonder niks, net op die berg. Hoeveel dae? 40. Mooi Frank, kom ons tel tot 40. 10, 20, 30, 40 dae sonder kos en water. En ons dink altyd kos en water is die belangrikste, nê. Nee. Ons is altyd vir mamma, hoe laat is dit? Is dit al ete? Moses is by Vader Jahwe, kos is nie belangrik nie. Koeldrank is nie belangrik nie, roomys is nie belangrik nie, niks is belangrik nie. Vader Jahwe is alles vir hom. Vader Jahwe praat met hom en Moses gaan af. En nou is daar 'n groot ding wat ons moet onthou. Het julle al gehoor, die groot mense lees baie? Jahwe is heilig, heilig, heilig. Sê gou saam met hom Waldo. Heilig, heilig, heilig. En die Bybel sê dat die verskyning van Jahwe, dit wat hulle van Jahwe gesien het, was soos 'n verterende vuur. En Driekus, het jy gister gesien toe die ooms vuur maak? Dit gloei daar binne, net daai rooi kole, veral in die aand, sien jy daai rooi. En jy weet sommer, ek moenie daar vat nie, nê. Dit is verskriklik warm, nê Franco? Jahwe se verskyning is soos rooi, rooi, rooi goudvuur. Hoekom? Want Vader Jahwe is lig, hy het geen sonde nie, daar's niks verkeerd aan hom nie. Hy is net heilig, heilig, heilig. Kom sê dit weer 3 keer saam. Heilig, heilig, heilig. En weet julle hoe spesiaal is dit dat Israel dit kon beleef het? Jahwe se volk, hy deel met hulle die verbond, nee, dis die ander groot woord, verbond, dis as daar 'n ooreenkoms is. Wat beloof Jahwe vir ons? Hy is ons God en ons Vader, hy sorg vir ons. En ons, wat beloof ons vir hom? Ons sal hom dien, gehoorsaam wees. Maats, laat mamma en pappa weer vir julle Eksodus 24 lees, want as daai bloed so gegooi word, dan sê Moses, dis die bloed van die verbond. En wat het Joshua gesê die aand met die nagmaal? Dit is die bloed van die verbond. En nou is dit nie meer bokke en skape se bloed nie, maar sy eie bloed, nê? Wat ons is sy kinders. So ons weet, hy is ons Vader en ons moet hom dien. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Vader Jahwe, baie dankie dat ons in die woord kan lees. Baie dankie dat U vir ons graag Uself wil wys, dat ons moet leer ken. U is heilig, heilig, heilig. Wil U in elkeen van ons kindertjies se hartjies werk, dat daar is niemand soos U nie. En U moet geloof en geprys word elke dag. Help ons om gehoorsaam te wees en U lief te hê. In Yeshua. Amen. Maat, van hier van die kamp se kant af, tata, hoop julle het 'n mooi dagie.